Welkom bij de Treasure Series lezing 4, aangebied door François Duplessis. Die lezing is getiteld Moses en zijn pleegmoeder Hatshepsut. Ons vertrouw dat na de afloop van hierdie lezing die Bijbelse verhaal oor die leven van Moses vir u nieuwe betekenis sal hê. Die Heere seën ons, soos die skatte van die antieke tye, die skatte van sy woord vir ons ontvou. In ons vorige lesing het ons kennis gemaakt met Farao Tutmosis 1. Hy was die heel eerste farao wat nie 'n piramide vir 'n graf gebou het nie. Hy het na die vallei van die konings gegaan en van daar 'n grafkelder uit 'n rots gekap. Daarna het al die ander faraos sy voorbeeld gevolg. Gedurende sy regering het die Israeliete teen 'n geweldige tempo aangewas. Hy het hierdie gevaar as 'n politieke bedreiging beskou en 'n doodsdekreet uitgevaardig. Exodus 1 vers 22 sê, daarna die farao se hele volk beveel, julle moet elke pasgebore seentjie in die Nyl gooi, maar spaar die dogtertjies se lewe. Moses, die toekomstige verlosser van Israel, is net hierna gebore. Hoe het gebeur dat hy nie doodgemaak is nie? Ongeveer 1000 jaar later is nog een verlosser van Israel in die Medische hoofstad van Ekbatana in Iran gebore. Sy naam was Kores. Terwyl ek na die Iranese blomverkoper gekyk het, het ek gewonder of hy nie miskien 'n afstammeling van Kores die Grote kon wees nie. Ongeveer 200 jaar voor sy geboorte het die profeet Jesaja sy naam genoem en ook voorspel dat hy die kinders van Israel uit hulle Babyloniese gevangenskap sou kom verlos. Jy kyk hier na die graf van Ester en Mordegai. Baie van die Joodse ballinge het hier geleef en het hier gesterf. Dit wat jy hier sien is 'n voorstelling van die antieke stad Ekbatana. Kores se wrede oupa, sy naam was Astyages, het 'n droom gehad dat die pasgebore Kores sy Mediese koninkryk eendag soos water sou oorspoel. Hy het derhalwe opdrag gegee dat die seentjie doodgemaak moes word. Terwyl ek Kores se graf in Pasargadae besoek het, het ek aan die wonderbaarlike wyse gedink waarop die Here Kores se lewe gered het. In 'n later lesing oor die opkomst en val van die Medo-Persiese Ryk gaan ek hier meer van hierdie interessante verhaal vertel. Kan jy aan nog 'n babe seentjie, 'n verlosser dink wat ook aan 'n doodsdekreet onderworpe was? En kan jy nog onthou wie die koning was wat hom wou laat doodmaak het? Terwyl ek Masada in Israel besoek het, het ek aan die verhaal van koning Herodes die Grote gedink wat 'n paleis hier gebou het. Net soos die vyand vir Moses en Kores om die lewe wou bring, net so wou die vyand ook ons verlosser Jesus Christus om die lewe bring. Kom ons keer terug na Egypte waar hierdie gruisame menslike drama besig is om af te speel. Hoekom dink jy het Farao Tutmosis 1 nie vir Moses volgens die koninklike dekreet in die Nyl laat gooi nie? Dit is soos sy dogter om by die paleis aangebring het nie. Jy moet nie uit die oog verloor dat daar 'n pa-dogter verhouding bestaan het nie. Het is my dogter wat hier voor die gedenknaald van Hatshepsut sit. Nou my liefde vir hierdie enigste kind van my kan ek nie vir die beskryf nie. En weet jy wat? As haar ma nie by is nie, kan sy my enigiets vra wat sy wil en sy kan, sal ek het vir haar gee. En dis precies wat gebeur het toe Hatshepsut met hierdie Hebreërkie by haar pa aangekom het. Oupie, kyk net wat ek in die Nyl ontdek het. Is hy nie te prachtig nie? Mag ek hom maar aanneem? Die Bybel sê vir ons dat Moses se lewe gespaar is. Vir die eerste 12 jaar het sy biologiese moeder hom opgevoed en daarna is hy na die farao se paleis gebring. Jy weet, wanneer 'n mens na die borsbeeld van Tutmosis 1 kyk, maak dit die Bybelverhaal vir 'n mens meer werklik. Daar was regtig so 'n farao wat aanvanklik al die Hebreëse babeseentjies in die Nyl gegooi het. Maar God het klein Moses se lewe gespaar omdat hy 'n baie besondere werk vir hom gehad het. Die Here sal nie toelaat dat die vyand sy kinders om die lewe bring as hy vir hulle 'n groot werk het om te doen nie.
Een baie interessante ontdekking is onlangs na by die Sphinx gemaakt. Dis een inscriptie wat van een seun van Thutmosis die eerste praat. Wat vooral voor mij opvallend was, is die datum wat hulle aangee, 1529, een jaar nadat Moses in die Nijl ontdek is. Is het moontlik dat hierdie ontdekking naar Moses verwijst? Ons moet onthou dat Hatshepsut hom amptelik as haar kind aangeneem het, en dit het Moses dan ook die amptelike kleinseun van die farao gemaakt. Een mens denk baie diep wanneer jy hierdie ruïnes van die Egyptische tempels bezoek. Dis hier waar Moses voor die farao groot geword het. Op een dag het die farao Thutmosis een van Moses gevra of hy belangstel om een dag sy troonopvolger te word. Luister na Moses se reaksie. Hebreërs 11 vers 24. Deur die geloof het Moses, toe hy groot geword het, geweier om die seun van farao se dogter genoem te word. Vers 25 sê vir ons dat hy hierdie eer geweier het omdat sy ouers hom voorberei het om eendag die Israelitiese slavevolk te verlos. Moses het die keuse gehad om nie net die magtigste heerser van die antieke wêreld te word nie. Hy kon op hierdie godsdienstige troon gesit het en ook die godsdienstige leier van die Egyptiese volk geword het. Maar as Moses die farao van Egypte wou word, moes hy al die Egyptiese gode aanbid en sy geloof in die God van die Hebreërs versaak. Hy kon echter nie, want hy was te lief vir die Here. Terwyl ek en my dogter die berg Nebo besoek het waar Moses gesterf het, het ek aan die woorde van Hebreërs 11 vers 25 en 26 gedink. Hy het verkies om liever sleg behandeld te word saam met die volk van God, as om die kortstondige genieting van die sonde te hê. Die smaad terwille van Christus het hy 'n groter rykdom gehad as die skatte van Egypte, omdat hy na die beloning uitgesien het. Hebreërs 11 vers 27 sê vir ons hierdie mooi iets van Moses. Hy het volhard soos iemand wat die onsienlike God sien. Het is net 'n blik op Jesus wat 'n mens in hierdie lewe kan staande hou. Die gegevens op die obelisk van Thutmosis 1 sê dat hy in die jaar 1508 voor Christus gesterf het. En pleks dat Moses die volgende farao word, bestyg Thutmosis 2, Hatshepsut se man, die troon. Wil jy sien hoe hy gelyk het? Kom ek wys vir jy wat ek ontdek het. Ek het hom baie versigtig ondersoek, mooi na hom gekyk, maar toe ontdek ek dit is nie die mummie van Thutmosis 2 nie. Kom ons gaan soek hom op 'n ander plek. Hier sien jy hom tussen twee ander mummies. Hy sterf in 1504 voor Christus nadat hy net 4 jaar geregeer het. Sy enigste nalatenskap is 'n buiteegtelike seun met die naam van Thutmosis 3. Hierdie eindste ore van Thutmosis 2 het eeuwe gelede na die stem van Moses geluister. En hierdie eindste mond het met Moses gepraat. Waaroor het hulle alles met mekaar gesels? Hierdie mummie kon Moses gewees het. Daar is baie interessante plekke wat die mense in die omgewing van Luxor kan besoek. Een daarvan is die graftempel van Hatshepsut. Jy kan die graftempel van grondvlak af bekyk, maar jy kan hom ook van bo af bekyk en dis baie indrukwekkend. Ons is in die omgewing waar Moses onder 'n baie bekwame heerser opgevoed was. Die argitektonika waarna jy kyk, het Moses ook na gekyk. Dit mag wees dat hy sy pleegmoeder met die ontwerp van hierdie pragtige konstruksie gehelp het. Na die dood van Thutmosis 2 het Moses weer die geleentheid gekry om die farao van Egypte te word. Toe hy die tweede keer weier om farao te word, het sy pleegmoeder Hatshepsut die troon bestyg en farao geword. Die Egyptiese annale sê vir ons dat die priesters van Amun daarop aangedring het dat Thutmosis die derde, dis die buiteegtelike seun van Thutmosis 2, saam met Hatshepsut oor Egypte moes regeer, en dis toe presies wat gebeur het. Vir die volgende 22 jaar het hulle die Egyptiese troon gedeel. Maar dit was nie maklike jare nie, die spanning tussen die twee regeerders het al hoe meer opgebou. Die Egyptiese annale sê vir ons dat Hatshepsut 'n baie bekwame heerser was en baie vermag het. Hier vertel sy byvoorbeeld van 'n handelsekspedisie. Sommige was na Punt in Afrika. En dan was daar expedities wat selfs na Byblos toe, dit is nou in die noorde van Libanon gegaan het.
Terwijl ik hier bezoek het, het ek aan die soort blootstelling geding wat Moses van zijn pleegmoeder ontvang het. Het is moeilijk dat Moses haar op hierdie expedities vergesel het. Handelinge 7 vers 22 sê, Moses is opgeleid al die wijsheid van Egyptenaars en het uitgeblink in woord en daad. Wil hy graag die universiteit sien waar hy sy doktersgrade behaal het? Hier kyk jy na die ruïnes van die universiteit waar Moses medisyner, wiskunde, staatsleer, architektuur, letterkunde en gevorderde kuns bestudeer het. Hy was een van die briljantste mense wat die wêreld nog ooit opgelever het. In 1490 voor Christus begaan Moses 'n verskriklike fout. Jy sien hy wou sy volk met eie krag verlos. Het jy al iets in jou eie krag probeer aanpak en 'n groot mislukking daarvan gemaak? Dis presies wat met Moses gebeur het. Luister wat sy Handelinge 7 vers 23 tot 25 vir ons. Op 40-jarige leeftijd het die verlange by hom opgekom om te gaan kyk hoe dit met sy mense, die volk Israel, gaan. Toe hy sien dat een van hulle deur die Egiptenaar mishandel word, het hy die slagoffer gaan help en die misdaad gewreek deur die Egiptenaar dood te slaan. Hy het gemeen sy mense sou begryp dat God hom wou gebruik om hulle te red, maar hulle het dit nie verstaan nie. Dit lyk vir my dat 'n boek geleerdheid sonder insig van dit wat in die harte van ons geliefdes omgaan, ons nie veel baat nie. Moses was briljant op baie gebiede, maar hy het nog nie die hart van die mense so goed verstaan as wat hy moes nie. Dis baie belangrik dat ek en jy die harte van mense om ons 'n bietjie beter moet verstaan. Terwyl ek op 'n keer deur die Egiptiese woestyn gereis het, het ek aan hierdie tragiese gebeurtenis in Moses se lewe gedink. Hy was 'n gesiene vors in 'n paleis en nou vlug hy in skande oor die warm woestynsand. Het so iets al met jou gebeur? So traumaties. Hoe hanteer die Here so 'n saak? Dis in die Sinai Universiteit van verlatenheid en vernedering waar Moses oor 'n tydperk van 40 jare baie besondere doktersgraad verwerf het, die doktersgraad in nederigheid. Sommige Bybelkenners beweer dat hy die Bybelboeke van Job en Genesis in hierdie tydperk geskryf het. Dis hier waar hy as nederige skaapwagter God se oneindige geduld met die sondaar ontdek het. Daar is niks so goed vir 'n mens se karakterontwikkeling as die woestynondervindings van die lewe nie. Daar het jy meer tyd om oor die lewe te dink. Hier iewers in Sina het Moses 'n pragtige openbaring van God se karakter ontvang. Ek gaan dit vir u lees want miskien het u nodig om hierdie selfde woorde op hierdie oomblik te hoor. Eksodus 34 vers 6 en 7. En toe die Here verbygaan het hy geroep: Here, Here, barmhartige en genadige God, lankmoedig en groot van goedertierenheid en trou, wat die goedertierenheid bewaar vir duisende, wat ongeregtigheid en oortreding en sonde vergewe. Ek wil vir u die versekering gee, dat die Here u baie lief het, dat hy baie graag u skande en die sondelas van u wil wegneem. Gedurende Moses se eerste 40 jaar het hy geprobeer om 'n iemand te word. Gedurende die volgende 40 jaar het hy probeer om 'n niemand te word nie. En in die laaste 40 jaar van sy lewe, die Here vir die antieke wêreld gewys wat hy met so 'n mens kan doen. Terwyl ek en my dogter een oggend hier bo op Sinai vir die son gewag het om op te kom, het ek aan Psalm 90 gedink. Dis seker een van die pragtigste gedigte wat nog ooit uit die pen van 'n mens gekom het. In hierdie gedig dink Moses aan sy vlugtelingstatus. Hy dink aan die volk wat onder die tirannie van Tutmoses 3 lei. In vers 13 bid hy: Hoe lank nog, Here, voordat U ons te hulp kom, ontferm U tog oor ons. Net soos Moses wonder ek en jy ook partykeer hoe lank die Here gaan neem voordat hy ons uit die diepe benoudheid van pyn gaan verlos. Luister na die pragt en diepte van vers 14. Versadig ons in die môre met die goedertierenheid, sodat ons kan jubel en bly wees al ons dae. Moses het vooruitgekyk na die heerlike oggend van verlossing.
Een ochtend van verlossing, wanneer die Heere sy volke die macht van Egyptische slavernij zou verlos. Maar Moses het ook vooruitgekyk naar die ochtend, wanneer die nacht van pijn verewig voor die stralen van Godse genade zou verdwijnen. Moses het vooruitgekyk na een mooie ochtend zonder tranen en zonder begrafenissen. En nu moet ik voor je iets aangrijpends interessants vertellen. Voordat Moses op die toneel verskyn het, was daar twee vorms van letterkundige skryfkuns, hieroglyfe en spykerskrif. Kan jy nog onthou hoeveel karakters daar in die Egyptiese hieroglyfe alfabet was? 2400. Dit sou onmoontlik vir Moses gewees het om die eerste 5 boeke van die Bybel in hieroglyfe te kon skryf. Hoekom? Wel, die boek sou so hoog soos 'n berg gewees het. En buitendien het die Egyptenaren en ander nasies mettertyd die vermoë verloor om die taal te lees. En toe, net op die regte tyd, beskik die Here dat die Hebreeuwse alfabet ontwikkel word. Die eerste een het sy verskyning hier by Ras Shamra, antieke Jugaret in Syrië gemaak. Terwyl die Franse archeoloog met opgrawings bezig was, het hulle op talle spykerskrif en hieroglyfe geskrifte afgekom. Dit was natuurlijk die skryftaal wat destijds gebruik was. Maar toe maak hulle een fantastische ontdekking. Een van die priesters of skribas, scribes, het een alfabet van 30 jugaritiese karakters ontwikkel. En dit was die oorsprong van ons huidige Hebreeuwse en Griekse alfabet. Maar dis nie net by jugarit wat so 'n fantastische ontdekking gemaakt is nie. Archeoloog het hier by die berg Sinai ook een alfabet ontdek. Die Heere wil baie seker maak dat Moses die eerste 5 boeke en die boek van Job met gesofistikeerde alfabet en grammatika kon skryf. Mag dit wees dat hierdie studie oor Bybelse archeologie vir jou groter waardering vir die prachtigste boek ter wereld sal inhou. Wat het met Hatshepsut gebeur nadat Moses in 1490 voor Christus na Midian of terwyl Sinai gevlug het? Het die invloed wat Moses op haar lewe gehad het enige vrugte afgewerp? Geskiedskrywers soos Menatu, Josephus en Eusebius sê vir ons iets baie interessants, en dit laat een mens wonder. Hulle sê sy het 'n nuwe eerste minister met die naam van Senmet aangestel, maar in die jaar 1488, 2 jaar nadat Moses gevlug het, word alle korrespondentie ten opsigte van Hatshepsut skielik gestaak. Jy lees nie meer 'n enkele woord oor hierdie magtige farao in Egiptiese annale nie. Hoekom nie? Is dit moontlik dat sy en Moses met mekaar gekorrespondeer het? Is dit moontlik dat Hatshepsut te veel sympathie met die monoteïstiese godsdienst van Moses geopenbaar het? Die korrespondentie boikot van die prinses wat Moses in die Nijl ontdek het, het vir 6 jaar lang aangehou. In 1482 word sy in haar hele kabinet uitgemoor. Haar moordenaars was nie net met haar vermoording tevrede nie, daar ontstaan een veldtog van uitwissing teen alles wat sy nagelaat het. Kom een stap na die muur waarop haar verhaal uitgebeeld word. Kan jy sien wat hier gebeur? Een van haar muurprente is heeltemal afgekrap. Op ander plekke is selfs haar kop van haar lyf verwyder. Hoekom? Wel, een van die redes waarom hulle in antieke tye so opgetreed, was omdat die farao sy godsdienst verander het. Wanneer ons na die geskiedenis van koningin Tai, Nefertiti en Akhenaten kyk, sal ons 'n baie duidelike verband tussen die dood van hierdie mense sien. Daar bestaan 'n sterk moontlikheid dat Hatshepsut, die pleegmoeder van Moses, die Hebreeuwse godsdienst aangeneem het en 'n monoteïs geword het. Die rede waarom sy nie vroeër vermoor is nie, is omdat sy so 'n magtige heerser was. Moses verwys in Exodus 2 vers 23 tot 25 na haar dood wat in 1482 plaasgevind het. Ek lees het vir u. Die jare het verby gegaan en die koning van Egypte, verwysing na Hatshepsut, het te sterwe gekom, 1482. Maar die Israeliete het nog steeds gesug en gekreun onder die swaar werk. Hulle geroep om hulp het tot God opgegaan. God het hulle gekerm gehoor en aan sy verbond met Abraham, Isak en Jakob gedink. Hy het die nood van die Israeliete gesien en dit ter harte geneem. Wanneer mens die Egiptiese kalender bestudeer, ontdek jy dat daar destyds net een farao dood is, en dit was Hatshepsut.
Hulle het al haar muurprente verwyder, behalwe die een waar sy aan die heilige kooi had hoor drink. Waarom? Hulle wou hê dat die nageslag moest dink dat sy tot haar dood toe aan Egyptiese politeïsme, veel godery, vastgekleef het. Nog een Egyptiese optrede wat de mens wil laat glo, dat sy die Hebreeuwse godsdienst aangeneem het. By die Aswandam het ek na die onvoltooide obelisk van Hatshepsut gaan kyk en lang gestaan en dink. By voltooiing sou dit een van die grootstes in Egypte gewees het. So typies van die mens wat net haar heel best in die lewe gegee het. Ek hier die Egyptiese farao Hatshepsut wat vir Moses net die heel beste opleiding gegee het. Ek hier hierdie vrou se pogings wat daartoe bygedra het dat Moses die grootste gees van die antieke wêreld geword het. Archeologie het onlangs een geweldige deurbraak met betrekking tot de besondere titel gemaakt wat nieuwe lig op die lewe van Hatshepsut gewerp het. Die hoofkoningin van farao Amoses, sy naam was Amoses Nefertari. Sy het vir haarself die titel Vrou van God toegeëien. Wanneer een mens die geschiedenis van hierdie specifieke titel lees, ontdek je dat het ook die daarop volgende koningin gedraas. Maar wanneer het bij Hatshepsut kom, vind jy een baie interessante verskynsel. Toe sy die vader van Egypte geword het, het sy hierdie titel opgegee. Duid het miskien op monotheïsme? Ek glo so. By die rest van die 18e dynastiese koninginne kry mens weer hierdie titel, Vrou van God. Een duidelike voortsetting van polytheïsme, afgoderij. Die geskiedenis sê vir ons dat Amenhotep III baie beslis met die bedrijf van monotheïsme begin het. Atenisme was die term wat hy gebruik het om op die aanbidding van die onsienlike skepper God te dui. Jy kyk hier na een stuk beeldhouwwerk waarop Amenhotep III en sy vrou Taai verskyn. Weet jy wat het sy gedoen? Sy het ook die titel Vrou van God verwerp. Wat sê dit vir jy? Het sy saam met haar man een monotheïs geword? Ek glo so. Die titel Vrou van God word tot in die einde van die 18e dynastie deur die koninginne gebruik, maar daar was echter een uitsondering. Wanneer ons by Nefertiti kom, vind ons die titel is weer afwesig. Volgens my navorsing is dit meer as net toevallig. Hierdie interessante inligting dui daarop dat daar 'n besliste godsdienstige verband tussen Hatshepsut, Moses, Taai en Nefertiti was. Hierdie mense het die moed gehad om hulle godsdienstige oortuigings uit te leef. In 'n later lesing gaan ons meer oor haar en haar man Akhenaten studeer. Hulle was die eerste verklaarde Egyptiese monotheïste. Moet asseblief toch nie die volgende lesings misloop nie. Ons gaan hoor wat het met Israel gebeur nadat Hatshepsut vermoor is. Ons gaan ook hoor hoe Moses terug is na Egypte om sy volk te gaan verlos. Ons gaan meer aangaan in die 10 plaae hoor. Terwyl jy na die Rooi See kyk, wil ek net vir jy sê, daar is iets aangrypends in die studie van die Ou Testament. Die verlossingsverhaal word pragtig daarin vervat. Ek sê vir my vriende wat hier in die waters van die Rooi See ontspan, dat die verlossingswerk wat die Here destyds hier gedoen het, vir die Israeliete 'n voorstelling van die verlossingswerk was, wat Jesus eendag vir hulle sou kom doen. Mag die Here ons help om nie net monumente en faraos en tempels raak te sien nie. Mag hy ons help om sy pragtige verlossingsliefde in hierdie antieke geskiedenis ook raak te sien. Liefdevolle Vader, dankie vir die waardevolle lesse wat ons by Moses kan leer. Gee ons ook asseblief Moses se gesindheid, dat ons moderne afgode en wêreldse rykdom sal versaak om U, die lewende God, te aanbid as koning en verlosser. Lei ons ook verder soos ons deur hierdie reeks gaan, mag dit ons geestelik verryk en ons verhouding met U versterk. Ons bid dit in die soete naam van Jesus, ons verlosser. Amen.